Dames en heren, appels en piesangs. Welkom bij die Skater Comedy Club, waar ons voor jou waarborg, jy sal lach tot jy 'n glipsie maak. En nou, verwelkom asseblief, een nieuweling hier bij ons, sy eerste keer op die verhoog. Hier is hy, Dis Dandre. Dankie, baie dankie dit. Julle weet, daar de snaakse ding met my gebeur op pad naar die club toe vanavond en so. Ek het 'n hoender raak gery en so. Toe wonder ek, hoekom was hy hoender besig om die pad te kruis? En dit. Dankie en so. Dit is al van my kant af en dit. Ek wil graag dankie sê aan my pa, my ma en my hond Plakkies, wat my tot dusver support het en so. En dankie ook aan die spysenering vir al hulle harde werk vanaand. Woehoe, ja, die Cook Sisters was fantasties. Ja, en dis dit. En dit. Hey Dandrey, wat's fout? Jy lyk meer depressed as toe jy verlede week uitgevind het dat Kersvader nie bestaan nie. Ach, dis niks nie en so. Ek het gisteraand my comedy act vir die eerste keer op 'n gehoor probeer en dit, niemand het gelag nie. Ach man, jy moes hulle allemaal net 'n lekker snotklap gegee het. Ek weet nie wat ek verkeerd doen nie en so. Miskien is dit die manier waarop jy jou jokes vertel. Watch vir my, ek sal jou wys. Knock knock. Wie's daar? Snot. Snot wie? Snot neus. Vang jy? Want jy is so gewoond, ek sê altyd snot klap. Jy het nie verwag ek gaan snot neus sê nie. Dis nie snaaks nie. Wat sê jy? Ek bedoel... Hey, waaroor lag julle? Het julle ook die nuus geluister vanoggend? Nee. O, want hulle het berig die petrolprys styg weer en ek wou sê, dis nie eintlik snaaks nie. Ek was gisteraand by die komedieklub en dit het nie baie goed gegaan nie. O, hoe het dit gegaan? Ek het nou net gesê. Jammer, ek praat baie keer voor ek klaar geluister het. Wat het gebeur? Ach, ek dink net ek's nie eintlik so snaaks nie en dit. Nonsens, jy's vrek snaaks. Onthou jy daai grap wat jy op my troue vertel het? Nee. Ek ook nie. En ek het ons trou DVD per ongeluk in ons ou DVD-speler vergeet toe ons het verkoop het. Esty weet nog nie daarvan nie. So, sst. Ek dink net ek sukkel nog met my timing. Die show was 'n uur lank, maar ek het 55 minute daarvan spandeer om te buig en so. Jy weet, miskien sal dit nie so 'n slegte idee wees om 'n kursus te doen nie. Kursus? Ja, daar's honderde van die goed op die internet. Miskien is daar 'n kursus wat jou kan leer om snaakser te wees. Werk daai goed in dit? Natuurlik. Ek het verlede jaar 'n kursus gedoen wat my geleer het om dinge nie tot later te los nie. Het dit gewerk? Dis nou eers 7:30 in die oggend en ek sit al klaar in die pub. Wat sê dit vir jou? Dat jy nie 'n lewe het nie. Nou dis wat mens moet doen om snaaks te wees. Sê iets wat waar is, maar op 'n komiese manier. Sien jy? Ek is snaaks. Kom ouens, julle gaan laat wees. Hey ma, raai wat? Ons het gister ons proewe gehad vir die eerste jaar rugby span. Ag nice, hoe het dit gegaan? Baie goed, ek het gerok soos altyd. Maar die coach het iets weird gesê. Okay manne, julle hou nie van my nie en ek hou nie van julle nie. Ek hou van jou coach. Shut up, maar ons moet nou maar saam werk. Te danke aan 'n sekere idioot, 'n sekere moroon. Mag ek vir die rest van my lewe niks anders as 'n universiteits rugby coach wees nie. So hier sit ek nou. Wie is die idioot wat dit aan coach gedoen het? 'N patetiese, onnoosele vent met die naam van Gys. Nee, ek ken nie Gys nie. Ek het nie vir jou gevra of jy hom ken nie. Ja, ek weet, maar ek doen nie. So... Nou wat het pa en coach Willie gedoen wat so erg was? Sy lewe gereneer. O, so niks buitengewoon nie. For those of you who don't know, what is being referred to here, ne, happened in episode 2 of Say Strat, wabo. And ginali illegal DVD if you want it. 500 a copy for me to sell it to you, ne? Nee, dankie. Yes, sir. Okay, bye-bye.
Wel, ek hoop het die coach vind uit dat ek aan pa verwant is nie. Hulle gaan die span vanmiddag aankondig en as hy dit weet, gaan hy my nie kies nie. Ach man, sal jy net asjeblief shut up. So, denk julle die resultaat is al uit? Behoort te wees. Ja, dis op die bord. Yes, ek is in die span. Yes, ek is ook in die span. Yes, 2 van my klasse vanmorgen is gekanselleer. En ek is in die span. Hey Kim, is jy dalk lus om met my uit te gaan vanavond? Werner, vir die 100ste keer, ek stel nie belang nie. O, rarig? Nie eers in iemand wat so pas die eerste jaar rugby span gemaakt het nie? Tel my 8 uur op. Cool, ek gaan het ook probeer. Hey, is jy lus om met iemand wat so pas die eerste jaar rugby span gemaakt het uit te gaan? Ek het ook die span gemaakt. Oké, kom ons kyk. Kursusse. Daar's een en so. Learn how to become an expert joke teller. Dis perfek. En dit kost net R300. Nee, dis $300. O nee, oké, wag. Kom ons kyk of daar 'n Suid-Afrikaanse weergawe van hierdie kursus is. Jep, hier is een. O, my kos R3000. Nee, wat dan vat ons eerder die $300 een. Hy is baie goedkoper. Kan ek nou maar my laptop terugkry? Amper, ons wil net gou hierdie kursus bestel. Nee, wat maak jy? Wat? Jy kan nie my laptop gebruik om vir jou iets te koop nie. Al my bankbesonderhede is op my PayPal gesave. Jy het nog net my geld spandeer. O, jammer man. Ons sal jou terugbetaal, Jabu. R3000? Nee, dis 'n fout. Ons het die $300 ingevat. Gys! Moet nooit 'n finansiële adviseur word nie. Ah, dit was my volgende belangstelling in die lewe. Ek soek my geld teen môre terug of ek sue jou. Hallo liefie, hoe was jou dag? Hi Scott, dit was lekker, dankie. Ons is vol bespreek vandag. Ek dink, toe die nuus uitgekom het dat ek dalk in die franchise besigheid gaan ingaan, het almal besluit om my meer te support, sodat ek nie waai nie. En, hoe was jou dag, Hein? Op 'n ligter noot, ons skuld Jabu R3000. Wat? Hey julle, raai wat? As dit reën, is dit nat? Ja, okay, dit is seker. Maar ek het vandag uitgevind, ek het die span gemaak. Kry! Mooi, Werner! Martin en Bobbo is ook in. Ons gaan 'n killer span wees. Ek so trots op jou, Werner. Wanneer is die eerste wedstryd? Ons het môre al 'n friendly. En dit gaan uitgesaai word en alles. Dis fantasties. Hey, ek sal môre by die Bring en Braak wees. Sodra die wedstryd verby is, dan kry jy my daar sodat ons jou oorwinning kan vier. Okay, cool. O, en ek vergeet om te sê, ek gaan met Kim uit vanaand. Ek gaan score. Ek weet jy gaan lekker score. Daai tellbord gaan vol van jou scores wees. Hein, wat op aarde gaan aan met jou? Jy mou nou vanoggend af. Toe maar, ek's fine. Sê my nou. Okay, fine. My tandepyn, verskriklik. Nou vir wat sê jy my nou eers? Want ek haat dit om tandarts toe te gaan en ek het geweet maar sou 'n afspraak wou maak. Maar natuurlik gaan ek vir jou 'n afspraak maak. Jou tandepyn. Hoe lank is dit al seer? Vir die afgelope maand. Wat? Ek gaan die tandarts nou dadelik bel. Kan ons nie net wag om te sien of die pyn weggaan nie? Nee, laas toe ons dit gedoen het, het jou blinde darm amper gebars. Dit was snaaks. Okay, man. Ek stel nou aan julle voor, ons leier, ons vriend en ons inspirasie. Sonder hom is ons niks. Hier is hy, Coach Willy. Dankie, Bobbo. En ja, jy's reg. Daai inleiding klink beter wanneer iemand anders as ek dit sê. Okay, manne. Ten spyte van die feit dat die universiteit hierdie wedstryd geskeduleer het, voor ons een enkele oefening kon gehad het, gaan ons nog altyd op die veld uitgaan met die houding asof ons klaar gewen het. Is ons reg om te speel? Ja! Ek hoor julle nie. Ja! Ek hoor julle nie. Ja! Nee, regtig. Ek hoor julle nie. My ore is nie waar dit altyd was nie. So Gys,
Hoe gaan ons Jabo se 3000 rand vir hom terugbetaal in dit? Ek weet nie, daar moet 'n manier wees. Hey, wat van as jy op die hoek van die straat gaan staan en grappies vertel? Miskien sal mense vir jou geld gee. Weet jy hoe baie grappies sal ek moet vertel om 3000 rand te maak en so? Ek kon nie eers aan 'n tweede grappie dink by die komedieklub nie en dit. Hi guys, ek sien die wedstryd gaan binnekort begin. Ja, ek kan nie wag nie. Werner se heel eerste universiteits rugby wedstryd. Jy is seker trots op jou laaitie, nê? Jep. Wel, sterkte. Ek hoop hy doen goed. Maar terselfdertyd hoop ek hulle kry 'n snotkap. Wat? Hoekom? Die ouens in die pub het 'n wetenskap aan. Daar's groot geld om te maak as die ander span wen. Regtig? Dandrey, ek dink ek het ons oplossing. As ons ook 'n wetenskap plaas, kan ons dalk genoeg wen om vir Jabu terug te betaal. Jy's so slim, Gys. Almal sê dit vir my. Gys, jy besef jy kan net geld wen as jy teen Werner se span wed. So, ek kan teen hom wed en hom nog steeds aanmoedig. Dis nie asof ek hom nie meer ondersteun nie. Ek hoop hy verloor, dis al. So, hoeveel kos dit om in te koop? R100 elk. Straathoek, grappies, nou. Oké, okay, Hein, ons afspraak is vir 3 uur. Kom ons gaan. Nee, ma. Wag. Ek voel eintlik baie beter. Nee, meneer, ek gaan nie daarvoor val nie. Nee, regtig. Die pyn is weg. Dis 'n wonderwerk. Dis 'n wonderwerk dat jy actually dink ek gaan jou glo. Jy weet. Ek beloof, ma. Ek is regtig nou fine, so ons hoef nie meer tandarts toe te gaan nie. Okay, bewys dit dan. Eet hierdie roomys en as jy dit kan handle, sal ek die tandarts afspraak kanselleer. Dis lekker. Nice try. Kom. Kom aan, kom aan. Yes, Werner, mooi so. Hy die bal laat val. Het jy al my geld, Gys? Amper Jabu, gee my net tot die einde van hierdie wedstryd. Shame, man. Lek nie asof Werner besig is om 'n goeie game te hê nie. Ek weet, is dit nie great nie? Jy is 'n vreemde een, Gys. Dis halftyd en Werner hulle is agter. Ons gaan die geld wen. Okay, kom man, hè. Dis hy tyd vir coach halftyd pep talk. What cuties! Terrible! Een laarskool graad 2 groep sou beter gespeel het. Nee, ek het nie dit bedoel nie. Eintlik bedoel ek een laarskool graad 2 groep van meisies sou beter gespeel het. Wat is dit met julle? My sou sweer julle het nie geoefen nie. Maar coach, ons het nie. Ek soek nie verskonings nie. Uit! Sjoe, dit is nou close hoor. Baie, Werner se span het nogal ingehaal. Ach nee, strafskop. En daar's skaars 1 minuut oor in die wedstryd. Dis 'n strafskop vir Werner. As hy dit oorskop, wen sy span en so. Nee, dit kan nie gebeur nie. Ons het daai geld nodig. Ek kan nie bekostig om gedagvaard te word nie. Okay, kom aan, Werner. Jy kan dit doen. Jou pa kyk vir jou. Maak hom trots. Gaan oor. Mis. Yes! Dis my seun daai. Hi Kim. Hi Werner. Rowwe game nê. Ja, nogal. So, ek gaan vir my pa by die Bring en Bra kry as jy wil saamkom. Werner, ek dink nie ons gaan uitwerk nie. Wat? Net omdat ek die skop gemis het? Dit gaan nie net daaroor nie. Maar dit is 99% waaroor dit gaan. Jy's nie ernstig nie. Ek's jammer. O, en as jou foon nie lei nie? Dis ek. Daar's hy, Jabu. Dankie, Gys. So, jy het jou geld gewen, hè, Gys? Jep, alles te danke aan Werner wat verloor het. Ja! Werner het verloor. Hallo, Werner!
Werner het verloor! Werner het verloor! En dit... Werner! Wat maak jy hier? Pa het my genooi om pa hier te join, onthou. O ja. Maar toe maar, ek sien pa klaar begin celebrate sonder my. Ek voel akelig. Ja, dit was 'n bietjie laag van jou om teen jou eie seun te wet. Ek weet wat ek gedoen het, Estie. Nie nodig om dit in te wryf nie. O, glo my. Ek het nog nie eers begin om dit in te wryf nie. So wat moet ek doen? Wel, Werner het dadelik na sy kamer toe gegaan toe jy by die huis kom. Hy's nog nie weer daar uit nie. Gaan praat met hom. En as hy nie met my wil praat nie? Dit gaan dalk tyd vat, maar jy moet vir hom die tyd gee. Hierdie is erger as die keer toe Helen Zille 'n interdiktie my gekry het. Moenie my herinner nie. Hey, ek wou net my idees met haar deel. Okay, wel. Ek moet vir Hein tandarts toe vat. Dis nou die derde keer wat ek probeer. Hy het elke keer 'n verskoning gehad hoekom ons moet omdraai en terug huis toe kom. Wonder hoekom is hy so bang vir die tandarts. Okay, Hein, ek gaan nou die deur oopmaak en dan weer toeslaan. Dan gaan jou tand uitkom sonder enige pyn. Hey, wat maak julle? Hey, kyk daar, dit het ook gewerk. Elk geval, sien later. Gaan praat met Werner. Hi, Dandre. Hey, skat. Hoekom noem jy haar skat? Is dit nie haar naam nie en so? Nee. Maar dis wat jy haar die hele tyd noem. Moenie nou daaroor bekommer nie. Jy het nodig om jou komedie kursus te begin. Dankie dat ek jou laptop kan gebruik. Jy gaan net 'n bietjie moet wag. Hy vat vrek lank om aan die gang te kom. OK, ek sal wag. Werner, dis jou pa. Gys? Gys Kotse? Gaan weg. Ek wil net vinnig met jou praat. Ek wil net jammer sê. Ek wil nie nou praat nie. OK, ek sal gaan. Weet jy is ook 'n tandarts nie, Rebecca? Die hospitaal gaan deur groot budget cuts. Gelukkig vir julle is ek 'n chirurg en 'n tandarts. Is daar enige iets waarvoor jy nie gekwalifiseerd is nie? Ja, scuba duik. Ek haat water. En hoekom is ons in die operasiesaal? Ek sê mos, budget cuts. Hierdie is ook my kantoor. So, Hein, hoe gaan dit vandag met jou? Jy is nou mos in graad 10, hè? By watter skool nou weer? En het jy al 'n meisie? OK, so Hein se verstandtande moet uitkom. Wat? Nee! Hulle groei skeef en het begin om teen die ander tande vas te druk. Dis hoekom hy soveel pyn is. Dis regtig nie so seer nie. Ons kan vroeg volgende week opereer. Jammer. Ek's besig volgende week. Besig met wat? Besig om nie my verstandtande te verloor nie. Hein, hou op om 'n baba te wees. Volgende week is reg met ons. Dankie, dokter. Soek jy 'n suigstokkie? Dankie, dokter. O, wag, nee, sorry. Jy kan nie in jou toestand sweets eet nie. Cheer up, Werner. Dit kon met enige iemand gebeur het. Behalwe Wouter, daai ook kan baie goed skop. En Sipo is ook nie te sleg nie. O, en Ben? Ag, ek worry nie meer oor die skop nie, okay? Dis my erger dat my pa hier my gewet het. Ek het my naam gehoor. Wat maak pa hier? Werner, ek besef dat my woorde alleen nie goed genoeg is om vir jou jammer te sê nie. So ek gaan dit sê in die beste manier wat ek van weet. Musiek! Sê my, hoe sê a pa vir sy sin? Wat die ding is doen, pa? Pa embarrass my. Maar ek... Los my net uit. Dit was... baie touching. Dankie. Ek is uit idees uit, Estie. Ek het nou alles probeer. Alles? Absoluut alles. Maar Werner wil niks van my weet nie. Miskien probeer jy te hard om jammer te sê. Jy weet. Hoe bedoel jy? Wel, miskien moet jy meer subtiel wees. In plaas daarvan om aanhoudend jammer te sê en liedjies vir hom te speel en prentjies vir hom te verf, wees eerder net daar vir hom. Wys vir hom dat jy hom nog support. Ek dink dis wat vir my ergste is. Die gedagte dat jy nie meer vertroue in sy vermoëns het nie. Estie,
Soos altyd, wys jy my die pad. Vooral wanneer ons bestuur, jy's 'n regte backseat driver. By the way, ek was by die hospitaal vandag met Hein en Rebecca het gevra hoekom jy nie meer werk toe kom nie. Ek werk nog daar. Nag, Gys. Gys! Ja? Het jy dit gehoor? Jammer, my maag is omgekrap. Nie dit nie, iemand is in die huis. Waar? In die kombuis, ek het 'n geluid gehoor. Ok, ek sal gaan kyk. Ek wag nog vir hom om op te start en so. O, ok. Wees net stiller. Jy hou ons wakker. Sorry en dit. Ag nee, kom aan man. Lyk my jy kort 'n rugbybal. Dit gaan in elk geval nie help nie. Ek sak. Jy doen nie. Jy's briljant. Ek kan nie skop om my lewe te red nie. So waar dink jy lê jou probleem? Wat laat pa dink pa kan my help? Pa gee mos hom nie. Wel, ek het so 'n bietjie gespeel op hoërskool. Werner, ek weet ek het 'n neiging om partykeer dom dinge aan te vang, maar ek wil hê jy moet weet, ek is konstant trots op jou en ek sal jou altyd ondersteun met enige iets wat jy doen. Ek's regtig jammer oor die wetenskap. Dis okay, pa. Dankie dat pa my nog support. Hooplik kan ek ook eendag geld uit my seun se mislukkings uitmaak. O, God, ek's laat. Ek moet by die hospitaal kom. Ons wag net vir my assistent. Hy's laat soos gewoonlik. Gaan dit baie seer wees? Wel, wat is die ergste pyn wat jy nog ooit beleef het? Die pyn van 'n gebreekte hart. Ja, hierdie gaan baie erger wees. Waar is hy? Skree as jy hulle vergis sien. Ha! O, sien jy hom? My pa gaan op hy opereer? Nee, hy is my assistent. Groot verskil. Jammer julle. Ek sien. Nee! Hein, moenie, almal gaan jou boutjies sien. Haha, Hein se kop lyk soos 'n ballon. Werner. En sy wange is ook geswel. Zestig. Wel, ek dink hy was baie braaf. Jop, baie braaf. Is pa trots op my? Nog nie, maar gee kans. Wel, ek bly alles het daarom goed uitgewerk vir almal, jy weet. Gys, jy en Werner het julle dinge uitgesort en Hein se verstandtande is uiteindelik uit. Jop, almal het presies gekry wat hulle wou gehad het. Al ons situasies het tot 'n mooi slotsom gekom en niks hang in die lug nie. Oh, daar is hy! O nee, nog nie.